Goeiedag almal. My naam is Aviwe Mefana Sithole. Ek is in graad 5 in Jamisha Primary School. Vandag sal lees ek uit die Leopard boek. Die auteurs van die boek is Marie Lappie en Sonja Gous. Vandag lees ek uit die storie Hoe Zebra sy strepe gekry het. Eendag, lank, lank gelede, was daar 'n groot bobbejaan wat besluit het om langs die Umfolozi rivier te gaan woon. Dat het sy nuwe blyplek geword. Op 'n dag roep hy al die ander diere nader en sê: "Hierdie grond langs die Umfolozi rivier behoort nou aan my. Hulle mag nie die rivierwater drink nie. Net ek mag daarvan drink." Een van die diere besluit om nie na die bobbejane te luister nie, dis Zebra. In daardie tye was daar Zebra nog spierwit. Zebra is dapper en sê: "Bobbejaan, ek wil ook van die water drink en die ander diere ook. Ek sal teen jou veg." "Goed, Zebra, maar die een wat verloor, moet ver aan die rivier aan in die klipkoppies gaan bly." Zebra is nie bang nie en sê: "Bobbejaan, ek kry jou môreoggend hier by die vuur. Dan sal ons sien wie wen." Die volgende oggend is Bobbejaan en Zebra reg vir die geveg. Zebra skop met sy hoewe en byt met sy tande. Bobbejaan spring rondom, byt met sy lang tande en gryp met sy pote. Uiteindelik lyk dit asof Bobbejaan gaan wen. Hy gooi vir Zebra binne in die vuur. Die vlamme lek oor Zebra se lyf en brand lang swart strepe in sy spierwit hare. Die vreeslike pyn laat Zebra 'n laaste keer opspring en skop. Bobbejaan trek oor die rivier en land bo op 'n rots op die klipkoppie. Hy land so hard dat hy net daar bly lê en kreun en steun van die pyn. "Ek het gewen, ek het gewen," skree Zebra.